So my ma het nou net vir my wakker gemaak. En dis vandag my vriend se verjaarsdag. So dis Emily. Emily gaan vandag verjaar, die 24ste Mei. So ek moet, my ma het gesê ek moet vinnig aantrek en netjies aantrek. So ek gaan die eerste vir julle wys hoe lyk my sandbak. Hierso is dit. Jo, julle moet kyk hoe lyk dit binne. Dis mooi. Kyk daar. En hierdie spray. Dat is lekker. So ek gaan vandag my hare doen eers, dan my ander goedes. Okay, so ek gaan nou dit doen. Soos ek gaan nou my hare kam. So ek het nou net my hare klaar gekam. Lyk so netjies. Dan gaan ek sambak vat. Ek moet dit op my hande smeer. Julle gaan 'n klein bietjie sukkel, so ek gaan net vinnig maak. Ai, bo. 1 minute later. Jo, ek het dit nou eers oopgemaak. So, ek moet dit op my hande smeer. Nou, ek het vir julle nog gesê. Moet ek so maak, né? En ja. Die ander partytjies gaan ook in hande op. So, ek moet baie vinnig maak. Okay, so dan moet ek my ander goedes doen. Kom aan, gaan nou my goedes gaan haal en vir julle wys. So, ek het nou my klere gaan haal. So, eerste plek het ek hierdie broek. Tweedens het ek hierdie hemp. En derdens het ek hierdie baadjie. En vierdens is hierdie sokkie. So ek gaan dit net vinnig aantrek. So ek gaan vir julle sien. Ek gaan nou hierdie goedes aantrek. Let's do it. So ek gaan nou eers my hemp uittrek. Okay, let's do it. Ja, ek moet nou vinnig maak, want my ma slaap nog. Want sy het vroeg wakker geraak. Ek moet vir haar wakker maak. Julle, ek is amper klaar, maar ek moet net my baadjie, my sokkies en my skoene aantrek, maar dit lyk soos dit. En dan kan ek sien hier binne sit. So, kom ons aangaan. Ja, ek het al ietsie vir haar gekry in die skool. So ek gaan dit nie nou wys nie, want ek moet nou klaar maak. Ja, ek moet ook my make-up doen, want ek is nog agter. Ja, ek moet ook my make-up doen. Julle, ek is amper klaar. Julle, ek is nou finally klaar. Hierdie goed is klaar. Hierdie goed is klaar. Alles is klaar wat ek het. Jo.